ek is ongelooflik opgewonde oor wat hier gaan gebeur, vooral vir hierdie kleintjies. Dis iets wat hulle vir die res van hulle lewe gaan onthou. En ja, ek dink om memories te create van 'n klein ouderdom af, maak kinders net lus om musiek te maak vir die res van hulle lewens. Dit is my ongelooflik. Ek was self in die koor gewees. In 2019 was Hoërskool Swartkop die wenners van Sing in Harmonie. So dit was my baie groot voorreg om sommer die koor te kan werk en weer terug te wees by my roots. Dit is die eerste keer wat ek die koor gesien het, wat hulle gesing het live. Ek het eers hoendervleis uitgeslaan en toe loop die trane. Dit is net ongelooflik. Hierdie kinders het so hard gewerk hiervoor en hulle verdien dit. Hulle verdien hierdie fun, hulle verdien hierdie geleentheid. Dit is net ongelooflik. Dit is die eerste keer wat ek regtig wil. Dit voel net weird, want ons het nog regtig nie so lank gestaan nie. Ek dink dit is vir my baie spesiaal om terug te dink aan waar ek as kind gesing het en waar my dogter nou as kind ook hier is en hoe kultuur en alles net bly voortleef en om daar binne te sit en te luister na en half terug te dink aan waar mens was om te weet dis lekker om te sing, musiek is lekker en hulle het so goed gedoen. Het was een baie lekker belevenis. Ek het rarig geniet om saam met die kinders te werk en ek hoop rarig die produk kom so goed uit soos het al gesing het vandag. Het was ongelooflik lekker. Ek denk die kinders het verskriklik geniet. Opgewondenheid, bietjie gespanne in die begin. Maar ons kan nie, as dit nou so lekker was, kan ons nie wag om te weet hoe gaan dit wees as ons van die video gaan neem nie. So dit was vir my bitter lekker. Ek is so trots op die kleintjies. Dat ek hulle bes gegee. Ek het net besef hoe musiek 'n universele taal is en hoe 'n klein stemmetjie wat daarso sing 'n groot impak in 'n persoon en 'n volwassene se lewe kan maak en dit het my net ja, ek het net hierdie prentjie gekry van 'n kind en 'n volwassene wat regtig net dieselfde taal praat al is hulle nie dieselfde ouderdom nie. Oh, in trane, ek het die musiek gespeel maar ek weet dit is so mooi. Ag, so kinderlik, so pragtig. So trots op hierdie blou skool van ons. Dankie vir almal wat so saamwerk. Vir almal wat alles doen en dit maklik maak en die kleintjies wat so mooi luister. So ons kan nie wag vir dit wat voor lê nie. So hierdie was nou regtig 'n belewenis vir die kinders gewees. Saam met jou wil ek tot laat gaan lag en een vir een al die sterre. Hallo julle, dit is Oom Retief Burger hierso en dit is my so lekker om te hoor hoe julle hierdie liedjie sing. Dans, dans, dans. Ek het hierdie liedjie gesing of geskryf vir my vrou Isabel en daarna by die Koelsberg in die Karoo en dit is my so lekker om te hoor hoe julle liedjie so mooi sing. Julle klink great. Lekker oefen en geniet dit. Ek sien uit om dit eendag in persoon te kom. Lekker, baie lekker. Dit was baie lekker. Jy verskriklik lekker. Baie lekker. Geet. Geet. Lekker. Lekker. Die mamas is moeg, is vroeg van die oggend. Die mamas is baie bly, hulle kinders kan gaan sing. Dit is vroeg en ons is bly, hulle is opgewonde. Die pa is baie opgewonde saam met die kinders. Die kinders het net vlinders in hulle maagies, hoor. Groot opgewondenheid. Lekker. Ek is verskriklik opgewonde. Ek ook. Ek kan nie wag tot ons na die museum gaan nie, want ek weet nie eens hoe lyk dit. Net so opgewonde soos die kinders. Ek is baie excited. Ek wil vir julle sê baie dankie vir julle moeite met die kinders. Dit lyk verskriklik mooi. Die seentjies hulle lyk so netjies. Regtig vir julle wonderlik mooi. Hierdie gaan nog eintlik besonders wees en ek wil vir julle sê vir die eerste keer doen nou hierdie ding al 37 jaar die koor. Die eerste keer in 37 jaar is ek verskriklik opgewonde. Dis iets anders. Okay. Dis die eerste keer.
wat ons nou op die busie klim, maar ons gaan nou kei wees. Kom, gaan gaan sê, gaan gaan vir my, hoe is dit so ver vir julle? Lekker! Julle seker? Baie goed, dit is prachtig. Beautiful. Okay, en ja, dit gaan goed, warm en goed. So wat is jou taakie vir die dag? Ek is in beheer van die musiek. Die musikale kant. En wat is jou werk vir die dag? Ek vat daar waar goed val. En ek dans aan my kinders. Kijk, is hulle reg, hier gaat ons. Sorry. Wie is jou laatste keer in die ton? Jy. Ek een keer. Ja, de af, kom maar, sien jy die soepie stek, sien jy dit nie. Ja, klaar. En die skadie van die sekelman staan ons klein en die groot karoen. Kijk, gaan goed werk. Kijk, vat ons so. En jou vaas hier so, jou vaas hier so, jy gooi. Maar je moet toch vasthouden! Volgens mij en mijn vrouw Isabel zo lekker om samen met Lars te leren. Als Park Junior Tour dans, en muziek weer op te nemen. Verf onze ring onder je hart is onze baie special likkie. En ons heeft zoveel fun gehad. Ons aankom, ons sien al die kinders, en ons sien al die ouders, en al die streamers, en al die lekker dinge. En ons amper als een knop in ons keel gekry, om te besef, dis wat die heren wil gaan doen met die likkie. Het is ons so lekker, ons is lief vir die school en ons sien julle en mag hierdie liedjie vir julle soveel vreugde bring.